Goedemorgen en volgend groet ik jullie allemaal hartelijk hier vanaf die wallen van die groot rivier. En dit is hier aan die begin van paasnaweek, paasfeest. En ik wil vir allemaal natuurlijk net die beste seën en genade toewens oor hierdie tyd. En die wat op die pad gaan, wees veilig en kom veilig terug. En ja, ek gaan ook een paar dae nie uitsaai nie, so ek gaan, hierdie is my laaste uitsending hierdie week, en dan sal ek dinsdagochtend na paasnaweek, sal ek dan weer my volgende uitsending doen. Maar ek dink baie van julle kan met my saamstem, dat die baie swaar reëns oor Natal, die afgelope paar dae, een spoor van verwoesting gelaat het. As ons maar net kyk na die beeldmateriaal wat inkom, wat geneem is, en die mens sien die hoeveelhede reën, die water wat geval het, hoe geboue weggespoel is, hoe die fabriek van Toyota en al die nuwe karre onder water staan, paaie wat weggespoel is, skole wat nie kan funksioneer nie as gevolg van die water, en dan die skade aan die brug waaroor al die vrag na Durban hawe toe moet gaan. En het klink vir my of die hawe owerheid die hawe toegemaak het vir die oplaai en aflaai van alle vragte wat in of uit moet gaan. Ek sien dan ook daar is een beroep gedoen op vragmotor eienaars om te sorg dat hulle vragmotors nie ergens loop staan en ophoop nie, maar dat langs die pad allemaal veilige staanplekke kry, want natuurlijk is daar nou die opportuniste wat die geleentheid sien in die swaar kry en in die nood van anders. Reeds het beeldmateriaal voorskyn gekom waarvan hierdie containers geplunder word en van die plekke wat onder water is, hoe dit geplunder word. En dit herinner sterk aan die plunderry van verlede jaar in juli in Durban. Behalwe dat hierdie keer is het nie vure wat brand nie, maar waters wat vloei en dan die opportuniste wat begin plunder. Ek verwag dat daar meer plundery sal plaas door die volgende paar dae, soos wat noodsaaklike voedselvoorrade nie noodwendig oral tot by winkels sal kan kom nie as gevolg van die skade aan paaie, en dan moet ons verwag dat daar toenemend probleme sal wees. Natuurlik is dit die perfekte geleentheid vir plundery, want die polisie het ook nie die vryheid van beweging wat nodig is om te beweeg tussen punt en punt waar hulle die situasie kan dophou nie. Nou, ons harte en ons gebede gaan uit na die inwoners van Durban wat na 'n jaar gelede se swaar kry daar weer in so moeilike omstandigheid daar vasgekeer is en baie van hulle wat nie kan uitkom as gevolg van die water nie. Ons moet maar glo en hoop dat die water binnen die volgende paar dae weggewas het, afgeloop het, dat vlakke van die riviere sal begin daal en dat onderhoud kan begin. Maar nou lees ek ook dat daar is pijpleidings, waterpijpleidings wat oopgespoel is, natuurlijk ook kragnetwerke wat verspoel is en tot niet is, paaie. En ek wonder by myself, hoe lang gaan dit neem om dit te herstel? En tweedens, wat gaan dit kos om weer te herstel tot wat het was? Dis asof daar net nie 'n einde is aan die probleme wat Suid-Afrika in die gesig staar nie. Het sy dit mens gemaak is of dan natuurramp is wat plaasvind. Maar dis asof alles net 'n spoor van verwoesting laat. Daar in die foto langs my kan julle sien, dit was die N4 gisteroggend, daar in die omgewing van Donkerhoek, waar betogers die pad toegemaak het en tyres gebrand het, en ook op die R104 langsaan
En dit gaan oor dienslewering. En ons weet dat dienslewering dwars oor Suid-Afrika sodanig verval het dat daar amper geen dienslewering meer is nie. Nou sien jy die mense betoog teen swak dienslewering. Jy sien die verwoesting in Durban en jy wonder waar gaan die goeie dienslewering vandaan kom vir die herstel. Ons hoor en ons sien beloftes wat gemaakt word ten opsigte van municipale besture en dienslewering, maar niks in die praktijk realiseer nie. Dit is asof die regering heeltemal lam geleë is deur hulle onvermoë om diens te lewer. Ek glo echter dat privaat kontrakteurs Durban relatief vinnig sal herstel. Die probleem is waarskynlik die befondsing daarvan. Maar kom ons hoop en ons glo dat het uitwerk en dat alles weer gaan regkom soos wat het was. Maar tesame moet daar die verwoesting na die storms in Durban, die verval van ons munisipale dienste, die vermoë van die regering, die ineenstorting van alle ander dienste en dan die semi-staatsinstellings, dra hierdie gebeure toch by tot 'n groot kommer. 'N kommer oor waarheen ons in Suid-Afrika dan op pad is, wat is uiteindelik vir ons voor die deur? Want as mense die omstandighede uitbuit om te plunder, hoeveel te meer gaan hulle dit nie doen wanneer wet en orde heeltemal verval het nie? Wanneer daar nie meer sassa is om kosmie te kan koop nie? Wanneer die kragnetwerke in duie stort? En ons weet van die beloftes wat gemaakt word oor die kragnetwerke en toch bly ons 'n aanhoudende verval in die kragnetwerke waarneem. 'N agteruitgang in die vermoë om deurlopend krag te lewer. So in die breë gesien sien ons net verwoesting oor die hele Suid-Afrika, het sy dit mens gemaak is of van die natuur afkom. En daarom is dit vir jou en vir my belangrik om te sorg dat ons voorbereid is. Voorbereid met additionele brandstof, voorbereid met additionele kos, voorbereid met alternatiewe krag, water, drinkwater. Want jy kan vir jouself dink dat die rioolwerke in Durban ook oorstroom is, jy moet daaraan dink dat die watervoorsiening nie sal kan plaasvind soos dit moet wees nie, as gevolg van pype wat weggespoel het. So hou vir jou al hierdie noodsaaklikheid by die rand. Wat boonbehalwe die feit dat ons massas probleme kan ervaar vorentoe en dat het nie noodwendig net van plundering gaan kom nie, maar ook van die natuurse kant af kan kom, is dit soveel meer belangrik dat ons onsself gereed hou en dat ons op ons knieë bly. Want ons gaan net oorleef deur die genade van ons hemelse Vader. Maar ons hemelse Vader gaan nie vir jou kos aflewer by die huis nie. Jy sal dit nog self by mekaar moet gaan maak. Noag was gered, maar hy moes eers die ark bou. Dawid moes nogtans sy klip optel en in sy slingerveld sit en die reus die in die kop tref. Net so is dit ons verantwoordelikheid om te sorg dat ons vir alle omstandighede, of dit nou ramptoestande is, of dit geweld is, dat ons voorbereid is. En in allerlei gevalle moet ons planne hê. En ons moet na die waarskuwings luister. Want daar was oranje waarskuwings vir Durban en omliggende streke uitgereik
dat daar goed water kom. Mense het waarschijnlijk kennis gedra daarvan, maar nie moeite gedoen om extra kos te koop, een extra paar boorde te koop, te sorg dat hulle voertuie vol is nie. Want niemand het kon dink dat die intensiteit van die reënval en die gepaardgaande verwoesting wat daar plaasvind, dat het moontlik sou wees van die reën nie. Net so is die oorgrote meerderheid van ons, alhoewel ons elke dag gewaarsku word, het ons nie die vermoë om die intensiteit van energie in Suid-Afrika in te sien nie. Ek dink die meeste onderskat die potensiële geweld wat kan uitbreek wanneer dinge in Suid-Afrika skeefloop. Maar onthou, skeefloop gaan het skeefloop en het kan nie meer omgedraai word nie. Die onvermoë van die regering, die onkundigheid het toegelaat dat dit te ver ontwikkel. En alles sal in duie stort. Alles sal tot niet gaan. Alles soos wat ons dit geken het. Maar dan die voordeel, ons is gewoond aan bou, ons sal weer opbou, ons sal weer staan maak. Ons sal weer lewe skep. Maar dan moet ons voorbereid wees om te kan oorleef. Want soos ek ook gisteroggend gesê het, die belangrikste aspek is ons oorlewing. Die belangrikste ding is jou lewe. Joune, die van jou gesin, jou familie, die mense om jou. Maar dan moet daar vermoë bestaan. Jy moet vermoë skep om te oorleef. En dis jou verantwoordelikheid. Julle moet 'n fantastiese naweek hê en die van julle wat bietjie gaan rus, rus goed uit. Want ons weet nie hoe die tye vorentoe lyk nie, behalwe dat dit nie goed lyk nie. Geniet jou kondensmelk koffie vanoggend en onthou om elke oggend oor hierdie paasnaweek jou kondensmelk koffie getrou in die oggende te drink. En dat 'n mens daarom die bietjie soetigheid wat daar is kan ervaar en herinneringe kan laat daagdoop. Lekker naweek.